Goeienaand my boeta en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdag aand. En baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid vanaand in hierdie dag, saam met julle te kan afsluit. Ek glo en vertrou julle het 'n goeie dag gehad en julle kon alles doen wat julle moes doen. Kom ek bid vir ons. Vader, ek kom na U toe in die lieflike naam van Jesus vanaand. Baie, baie dankie, Here, dat U oor ons gewaak het hierdie dag. Vader, dankie vir alles wat ons kon doen. Dankie, liewe Here, dat U ons gevul het met wysheid en met insig om hierdie dag te kon hanteer soos hy gekom het. Dankie vir alles waarmee U ons seën en dankie, liewe Here, vir al die voorsiening uit U hand van genade. Liewe Here, ek bid vir my boeta en sissa wat kan gaan slaap vanaand. Liewe Here, mag hulle 'n goeie nagrus ontvang. Ek bid vir 'n soete nagrus om aan hulle geskenk te word. Liewe Here, mag hulle kalmte beleef wanneer hulle slaap. Ek bid in Jesus naam dat hulle sal rustigheid ervaar in hulle gedagtes en in hulle harte wanneer hulle slaap. Liewe Here, mag hulle so 'n vrede ervaar wanneer hulle aan die slaap raak, dat selfs hulle drome vol vrede sal wees in Jesus Christus naam. Vader, ek bid ook vir elke boeta en sissa wat werk vanaand. Liewe Here, my gebed is dat elke een sal, liewe Here, goeie werk lewer, dat elkeen gevul sal wees met wysheid en insig om hulle werk tot die beste van hulle vermoë te kan doen vanaand. Liewe Here, my gebed is ook dat elke boeta en sissa geseën sal wees by die werk. Vader, ek bid vir voorsiening vir hulle, vir bevordering. Ek bid dat U hulle hande, hulle gesondheid en vir hulle as mens sal seën daar by hulle werk. Vader, ek wil weer vanaand kom bid vir lande wat so aangeraak word, Here, deur aanslae van ander gelowe. Liewe Here, ek bid in Jesus naam, kerke wat afgebrand word, gelowiges wat in die tronke gegooi word, wat gemartel word, Here, ek bid. Ek bid wat die vyand daar kom verwoes, bid ek, dat dit weer dubbel teruggegee sal word. Ek bid dat elke gelowige wat geraak word, nie sal wankel nie, maar nog sterker sal staan in die geloof by Jesus Christus. Ek bid, liewe Here, vir veiligheid. Ek bid, liewe Here, vir 'n aanraking vir hierdie mense wat hierdie aanslae aan die gang hou, dat hulle die waarheid sal sien, dat die waarheid van die evangelie hulle sal vrymaak in Jesus Christus naam, dat hulle sal besef die gode wat hulle dien kan nie en sal nie en gaan nie ons Here Jesus Christus, die Alfa en die Omega, die begin en die einde, ooit, maar ooit kan vervang nie, in Jesus Christus naam. Vader, ek bid, beskerm asseblief my boeta en sissa vanaand, en ek bid dat U elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind. Dit is my gebed in die kosbare lieflike naam van Jesus. Dankie, Here. Amen en amen. My boeta en sissa, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself. En natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek môreoggend weer vir julle. Tot dan, mooi bly almal. Totsiens.